Oké, baie van die stelsels wat mense huidiglik gebruik, moet hulle 'n server op die skool hê. Ja. Is dit dieselfde hier so met 'n server aankoop? Nee, baie goeie nuus. Nee, want hierdie is 'n webgebaseerde stelsel of 'n cloud-based stelsel. Dit maak dit vir my 'n bietjie meer sin om dit in Engels te sê, 'n cloud-based stelsel, want alles is in die wolke. So as ons het wel met my van my kliënte het ek gesien laas jaar toe lockdown slaan. Toe is al hulle databasisse op harde kopieë of op een stelsel op een rekenaar by die skool. En hulle mag nie op die perseel gekom het nie. So dit beteken hulle moes hulle kon niks doen nie, hulle harde was afgekap. Met hierdie stelsel kan jy by die huis sit en jy kan sommer oor 'n glas appetizer vir die kaggel kan jy punte inlees. So jy kan enige plek waar jy is, kan jy die stelsel toegang kry tot die stelsel solank jy net 'n internet koneksie het en 'n toestel wat jy kan gebruik. En ons weet dit ook, wat ek ook in die Bybel sê. Ek weet nie of jy al gehoor het nie, maar daar's redelik baie inbrake deesdae ook in skole. En dit is nie baie lekker nie. Al wat ons net ook bied met dit is as jy hierdie stelsel gebruik en hy's cloud-based en jy het jou login besonderhede. Sien nou maar die toestel word gesteel of iemand vat dit, dan al wat jy doen is sodra jy 'n nuwe toestel kry, laak jy net weer in. So jy het nie alles verloor en dan moet jy van voor af weer begin nie. Jy laak net weer in en dan kan jy weer voortgaan. Maar hoe veilig is dit? I mean, nou lê al ons data op iemand anders se database. Is dit veilig? Dit is veilig. Ons gebruik dieselfde veiligheid as wat banke gebruik. Okay. So HTTPS. Ek weet hierdie is raak nou baie groot woorde vir my as dit kom by die veiligheid van 'n van internet en goeders. En ons het ook 'n 3-level login wat ons gebruik. So jy moet 'n school ID hê, jy moet jou eie username, jou eie password hê. As jy hom nie gebruik vir 'n uur nie, dan log jy sommer ook van self uit. Hy is ook POPI compliant. So ons maak ook seker dat net sekere mense kan regte kry, want ek het al gesien wat as ek 'n kind het in 'n skool byvoorbeeld, kan ek en maar ek's ook 'n personele. Kan ek dan net gou-gou gaan in my kind se profiel in en net gou-gou vinnig die punte gaan verander. Mens kan nie, daar's sekere regte wat gestel is vir spesifieke mense en jy log in, dit is geheg aan jou login besonderhede. So sodra jy ingaan, kan jy net sekere goeder sien en dis ook iets wat die POPI wet nou wil hê jy moet insit. Yes, dis oulik. As jy vir my kan sê waarvoor HTTPS staan, dan kan jy vir jou muffin gaan kry so langs aan. Maar terwyl jy dink kan ek gou Google. Terwyl jy dink waarvoor dit staan, dit klink na 'n uitstekende stelsel. Kan jy ons is daar enigiets anders wat jy ons kan vertel van die administrasie module? Ja, so in die administrasie module daar is iets wat genoem word die leerderoorsig. Dit is basies 'n profiel van die stelsel, wel van 'n leerder. So sê nou maar daar kom nou 'n ouer en hulle hardloop in by jou kantoor en hulle wil net sê hulle wil nou met die hoof praat, hulle wil nou met die hoof van finansies praat of so. Maar nou het jy geen idee wie die kind is nie, jy weet nie wie die ouer is nie, jy het nog nooit hierdie persoon in jou lewe gesien nie en hulle is en nou moet jy gaan papiere soek en so met hierdie stelsel hoef jy nie dit te doen nie. Ons het 'n leerderoorsig bladsy waar jy kan ingaan, jy tik net die kind se naam in, die hele profiel kan op, dan sien jy al die leerderinligting, jy sien die afwesighede, jy sien die ouer inligting, jy sien wie die rekenpligtige is, die afwesighede en dissiplines en jy kan notas maak en 'n foto stuur en dis nog net een bladsy. Nou dit kan ook ingelees word. So as jy gebruik of jy gaan gebruik word by die afwesighede ook in die stelsel, jy laai jou afwesigheid en sodra jy die afwesigheid gelaai het, dit kan gebeur van 'n gesentraliseerde punt of sommer van die onderwysers in die klas. So jy laai dit in, dan word dit gestuur aan die kommunikasie hoof en dit kan dan uitgestuur word aan die ouers sommer op die app. So die ouers weet dadelik, veral by die hoërskole is dit dalk belangrik, want as jy die kind afgelaai het en hulle word afwesig gemerk, dan weet jy hulle dalk miskien verlore geraak van die hek na die klas toe. So jy kan dit inlees, dit word aan die ouers toe gestuur en boop dit kan die ouers ook deur die app laat weet vir die skool dat die kind gaan afwesig wees. Ons het dissipline, daar's kategorieë, demeriete. Sodra jy dit ingelees het, gaan dit ook na die gedragskode hoof toe en dit kan ook uitgestuur word aan die ouers. So jy kan sien daar's baie deursigtigheid teen die skool en die ouer en dit gee hulle net 'n bietjie meer waarde vir geld ook dat
want dit tyd van hulle krabie oor meer rapport in die hand, want ek weet, ek het my rapporte weggesteek van my ouders. So, dit is iets wat daar baie meer deursigtigheid vir die skool, vir die ouer gee. Dan, boop dit, is daar ook leerderverlof vir swangerskappe of isolering of so, daar is ook doen en late wat jy kan gebruik. Dan is daar ook een macht om verslaan, wat jy kan hê. So, allemaal wil ook een graadlys, een klaslys, een ouer van een klaslys, misschien een verjaarsdaglys. Al die type goeders kan die mens ook trek in die stelsel. Daar is verslaan ingebouw, so jy kan het trek, ons het ook een klomp Excel verslaan. Dus wanneer gaat dit in hierdie amazing stelsel, moet net uit verslaan uit bestaan nie. En laatste ding wat ek net ook wil noem is die personeel. So die personeel kan ook ingetrek word in die stelsel, met spesifieke regte, met hulle profiele, en ja, so julle kan sê, wie is hulle naastbestaandes, wat sy vak ervaring hulle, en sê nou maar hulle loop, dan kan jy ook het hulle merk as verlaat, en as hulle, gewoonlik kom hulle weer terug, dan kan jy hulle ook het vir hulle sê, heractiveer. So dit is nou net een oorsig van wat hy kan doen, en dit is nog net die administratiemodule. So julle kan dink hoe groot hierdie stelsel eindelijk is. Ek moet sê, jy het nogal my aandag gekry toe jy gepraat het van discipline en verlore raak tussen die ek en die klas. Ja. Maar ek moet sê, toe ek op hoërskool was daai part van my duister. Ek het gereeld. Ek het gewoonlik een van my vakke gehad by 'n ander skool. Is dit? So ek moes oor kan die pad stap en ek het of wye draaie gestaan ja. of ek het net langs die skool ook gebly. So dit was baie lekker om net gewoon 'n broodjie by die huis op te kry. Ja. Ek het nog nooit tot daar gemaak nie. So ek is baie dankbaar dat JS Plus het nie bestaan toe. Ek weet nie waar was nie. Self. Maar nou dat jy so praat oor kommunikasie, vertel vir my van die kommunikasie module en hoe integreer hy met die res van die bestuurstelsel? Dis 'n baie goeie vraag. So met die administrasie module kry jy sommer die kommunikasie module outomaties by. So vir die van julle wat op die oomblik aparte stelsels het, dit kan dit alles vervang en hy lok sommer in met jou administrasie module. So en omdat hy so groot is en omdat hy so baie inligting vereis in die agtergrond, is hy baie meer outomaties om te kan kommunikeer, maar ook het baie meer doeltreffend om te kommunikeer met die ouers. En as ek sê, praat van kommunikasie, dan praat hierdie stelsel met 'n app. So hy druk na DSS Connect, julle sal sien, die DSS Communicator is hier al wat op die App Store is, die mens kan DSS Connect ook aflaai. Jy is 'n Afrikaanse Smith en ek is 'n Engelse Smith en jy het gepraat van lock en app, dis integrasie toek. En het toek, maar die Engelse Smith gaan jou daar so op. Ok, dankie Keith. So verduidelik gou vir my, hoe werk die kommunikasie? So kan ouers met die skool kommunikeer en hoe werk dit? So laat ek het vir julle sê, dit is twee rigting kommunikasie, maar dit is nie 'n chat funksie nie. Ek weet die mense sal vir ons gegooi het met 'n maties as ons dit vir julle gesê het. Hy het 'n klein bietjie twee rigting. Al wat hy twee rigting het is sê nou maar jy stuur 'n nuusitem uit soos skool kom uit vandag kom skool uit 12:00 of so iets, net 'n kort short bit van inligting wat uitgaan soos 'n nuusitem poep en hy kom uit. In daai funksie kan jy ook vra. Jy kan ja nee vra, veelvoudige opsies. Jy kan multiple choice, jy kan enkel keuse, teks vra en miskien 'n folder, 'n file wat jy ook kan attach. Skus julle, ek is Afrikaans en Engels het demos met my keer, demonstrasies. So daai vrae kan ook gevra word en dan kan hulle dit antwoord. Dit beteken twee rigting. Dan is daar ook vrae wat hulle aan die skool kan vra en dan kan die skool dit sommer in bulk antwoord. So sê nou maar 10 mamas het gevra. Is net wel gekanselleer van dit reën. Dan klik jy sommer op al 10 en sê ja, dit reën so net wel is af. Dan stuur jy daai 10 sommer uit. Maar ek weet jy kan die funksie afsit want ek weet dan gaan 'n party ouers vra my kind se top het die huis toe gekom en waar is dit? Daai tipe van goedjies gaan hulle ook vra. En dan ook hierdie stelsel het, omdat daar so baie inligting vereis word in die agtergrond, is daar ook dinamiese kanale. So hy weet klaar wie is op die waglys, wie is in die koshuis, wie is dogters, wie is seuns, wie is in etniese groepe, wie is, hy het al daai inligting alreeds. So daai kanale of groepe is al klaar opgestel, so die inligting wat uitgaan na die ouers toe is baie meer relevant.
So die graad of die graad R dogtertjies hoef nie meer graad 7 rugby inligting te kry nie. Jy kan nou relevante inligting vir hulle vir mense wat dit moet kry gaan stuur en dan is daar ook jou eie kanale wat jy kan gaan skep. So jy kan ook sê kerskonsert groepie of die beheerliggaam groepie of die personeel groepie. So jy kan ook daai alles gaan opstel. Ek het al klaar genoem van die musietems. Ek wil ook net noem van die multiplatform kommunikasie. So multiplatform is waar dit is nie enige platform nie. Jy kan op die app op die toep praat. Jy kan op e-pos en SMS ook praat, maar ons het ook verskillende metodes ingedaai. Byvoorbeeld die goedkoopste metode byvoorbeeld. Hy stuur eers die boodskap uit vir almal wat die app het, want hy weet klaar wie dit is. Sien nou maar jy het hierdie app nie, maar jy het 'n e-mail, dan stuur hy vir daai mense 'n e-mail. Sien nou maar jy het een van die twee, dan stuur hy 'n SMS. En hy sal ook 'n lys opbring van mense wat niks gaan kry nie. So omdat daar nie data in is nie of so hy gaan vir jou heeltemal seker maak dat hierdie is wat gaan gebeur as jy hierdie uitstuur. Dit laat ook net toe dat jy nie duplisering doen voor jy nou 'n app boodskap stuur en dan moet jy nou 'n e-pos gaan tik en dan moet jy nou 'n SMS gaan tik. Hy cover somme almal. Ons kalenders, ons bronne. Ek weet Annelien, my kollega Annelien gaan later 'n bietjie meer in diepte gaan in hierdie funksies. So dan gaan sy vir julle 'n bietjie meer wys hoe dit werk. Sjoe, dit klink vir my daar is alreeds 'n kostebesparing daar, so net dat jy hoef nie briewe uit te druk nie of jy hoef nie SMS'e te stuur vir almal nie. So as jy eers na die toep toe gaan, dan spaar jy klaargeld. Dit is presies. Sjoe, ons het al gelukkig tyd uit gehad. Baie baie dankie Konet. Ek waardeer die tyd wat jy met ons spandeer het om vir ons te verduidelik wat aangaan met ons administrasiestelsel. Volgende gaan ons so 'n bietjie met Rian praat in Pretoria, oor die kurrikulum module in die stelsel. Dit is nog lekker warm daar in Pretoria as ek reg verstaan, maar ek het 'n verrassing vir julle Rian. Daar's 'n koue front wat nou hierso oor die Kaap gaan beweeg, so teen die naweek gaan julle weer lekker chilly weer hê. Hoe gaan dit Rian? Dit gaan goed met my, dankie. Kan jy vir ons so lank begin vertel van die kurrikulum module? Maar voor ons daarby uitkom, gee vir ons 'n so 'n bietjie 'n introduction tot wie jy is. Wat het jy by DSS? Dankie Kees. Ek is die produkeienaar van die admin en kurrikulum module van DSS Plus. Dit beteken my verantwoordelikheid is dat die is om te sien na die kliënte se behoeftes. Om seker te maak dat die stelselmodules voldoen aan wat skole vereis. En ek doen dit deur saam te werk met kliënte en met ons interne departemente seker te maak ek verstaan almal se behoeftes. Gebaseer dan op dit prioritiseer ek ontwikkelingsversoeke en ek doen kwaliteitbeheer om seker te maak dat dit wat ons wel ontwikkel op standaard is en die regte behoefte aanspreek. Ek ontwikkel nou al vir 24 jaar lank skooladministrasie sagteware en dit bly my passie. Ek is toegewyd aan hierdie veld. Dit is altyd interessant en 'n challenge. Sjoe, Rian, vertel vir ons, Konet het nou lekker vir ons verduidelik oor die administrasiestelsel. So vertel my, hoe pas die kurrikulum module in by die administrasiestelsel? Die administrasie module dien as 'n basis vir al die ander modules in die stelsel. So al die administrasie data is beskikbaar vir die kurrikulum of die finansiestelsel. Die kurrikulum module gebruik die lys van leerders, aktiewe leerders. As 'n mens leerders onaktief maak, dan word hulle outomaties verwyder uit die kurrikulum stelsel uit. En die kurrikulumstelsel bou dan boop daardie data om dit maklik te maak om vakkeuses, punte en kommentaar en soaan in te sleutel en dan op die eind jou rapporte en jou sertifikate en lyste en skedules en al daai goed te genereer. Die kurrikulum data is dan nou ook weer beskikbaar vir die adminstelsel, soos die promosiebesluite wat uit kurrikulum uitgebruik word tydens die admin jaareinde oorrolproses. DSS Plus is 'n wolkgebaseerde stelsel en dit maak dit effektief vir die indees van punte om dit te versprei na elke onderwyser. So dit is nie nodig dat 'n paar administratiewe personeel die punte sentraal hoef in te lees nie. Dit maak een van die groot bottelnekke in skole se prosesse verlig en
die gebruikerregte en die punte inleesregte wat ons het, verseker dan dat die onderwysers slegs die punte waarvoor hulle verantwoordelik is, kan sien en kan verander. Skole wat egter verkies om dit sentraal te bestuur, kan dit nog steeds so doen. Daardie funksies is ook beskikbaar. Wat sal jy sê is die hoofvoordele daarvan om die curriculummodule te gebruik? Die rekordering en verslaggewing van leerderpunte is te groot te werk om effectief te doen sonder 'n gehalte stelsel. DSS Plus vereenvoudig die proces. Dit maak het makkelijk om vakkeuses en vakgroepen en soaan in te lees en om al jou verslae te genereer. Ons het 'n interne departement wat die departementele beleid en publikasies dophou en dit deurgee na die ontwikkelingsspan sodat ons die stelsel aanhoudend op datum hou met wat die departement vereis. Die stelsel is egter ook baie aanpasbaar vir verskillende situasies. Ons het nie net die CAPS vereistes nie, maar ons kan ook IB, Cambridge, LSEN skole en selfs buitelandse skole hanteer. Alles in die stelsel is aanpasbaar. Jy kan byvoorbeeld verrykingsvakke aanbied of verander hoe punte en slaagvereistes bereken moet word. Daar is nog 'n magt om aanpassings wat 'n mens kan doen in die stelsel om dit te maak werk, presies soos wat jou skool nodig het om te werk. Dan het ons ook baie sterk kommunikasiefunksies. Rapporte kan byvoorbeeld via e-pos gestuur word, dissiplineverslae ook. En punte kan in die DSS Connect app deur die ouers gesien word, net soos wat hulle afwesigheid of dissipline kan sien. So, dit maak het baie deursigtig en ouers kan die hele tyd sien wat aangaan met hulle kinders. Skedules en statistiek kan ook uitgevoer word na Excel soos wat Koenet verduidelik het. Dan het ons ook ingeboude SMS funksionaliteit wat baie effektief is om die ouers te bereik. En nou tydens die inperkingstyd was elektroniese kommunikasie letterlik 'n lewensredder gewees. Sure, dit klink baie indrukwekkend, Rian, maar sal so 'n stelsel werk in 'n groot skool? So, I mean, as ons praat van hoërskole met 2000 leerders, sal die stelsel kan werk? En 'n spesifieke vraag wat ek vir jou ook wil vra oor groot skole is, daar is baie keer prysuitdelings en goed soos dit wat baie tyd vat. Kan die stelsel sulke skole ook help? Verseker, Keith. Ons het skole van daardie grootte wat reeds die stelsel gebruik en wat dit baie effektief gebruik. Tydens prysuitdelings, die stelsel is opstelbaar met die curriculum of met die kriteria wat nodig is vir prysuitdelings. So mens stel dit een keer op en wanneer jou punte klaar is, dan is jou sertifikate ook reeds gereed om te druk. Ok, Rian, kan die stelsel rapporte druk en hoe aanpasbaar is die rapporte? Natuurlik kan die stelsel rapporte druk. Dis kern tot enige curriculum stelsel. Dis ook heel wat aanpasbaar. Ons stelsel laat gebruikers toe om rapport en plate by te voeg en aan te pas binne die raamwerk wat ons voorsien. So, jy kan die formaat verander, jy kan verander hoe punte moet verskyn, of jy persentasie of vlak wil hê, promosiebesluite, opmerkings, jy kan kies hoeveel detail jy wil druk, wil jy byvoorbeeld net vakpunte druk, of elke taak of assessering, wil jy een kwartaal druk, wil jy al die kwartale druk, ons kan outomatiese omkringing doen van punte, onder 'n afsnypunt, jy kan kommentare inlees vir leerders of vir 'n hele graad of 'n hele vak, leerder gemiddeldes, al daai goed kan hanteer word. Nog 'n opsie wat ons het wat veral in die buiteland gewild is moeite graderings. Dis 'n opsie om aan te dui hoeveel moeite 'n leerder in elke vak gedoen het om hulle punte te behaal. Sure, Jan, dit is baie indrukwekkend. Is daar enigiets anders van die curriculummodule wat jy ons kan vertel? Ek weet dat skole in die Weskaap SEMIS moet gebruik.
En die vraag is natuurlijk wat, wat bied D6 Plus aan wat CMS nie doen nie. Nou, D6 Plus is een ware skooladministrasie stelsel. En ons het baie krachtige functionaliteit. Stelsels soos CMS noem ek departementele verslaggevingsstelsels en hulle fokus op wat die departement vereis, nie op wat skole nodig het om effectief te werk nie. D6 Plus is gebouw vir skole en dit fokus daarop om die lewe vir skole makkeliker te maak. En dit help so ver moontlik met departementele rapportering ook. Een paar van die areas waar ons uitstaan in daardie gebied is die bou van historiese inligting, soos vorig jaar is een punt en rapporte bly op die stelsel, elektroniese communicatie functionaliteit wat ons reeds bespreek het, en ook ons ondersteuning waarop ons baie trots is. Yes, dankie Rian, dit is een verskriklike indrukwekkende stelsel. En het klink vir my, enige iets wat met curriculum te doen het, kan ons behartig. En soos ek net vroeger genoem het, met die integratie tussen die stelsels, is al nie duplisering tussen een stelsel wat jou admin hardloop en een stelsel wat jou curriculum hoef te hardloop. Baie dus, dankie vir jou tyd, Rian. Ek waardeer het, ons is ongelukkig uit tyd uit. Ek wil bitter graag meer hoor oor die curriculum stelsel. Maar ons kan die hele dag sitte gesels daar, ongelukkig het ons een tydperk. Dankie vir jou tyd. 100%. Volgende persoon wat ook ons gaan ontmoet daar uit Pretoria uit is Daan. En Daan gaan met ons gesels oor die finansies module. En die finansies module is ook geïntegreerd in die stelsel en behartig al die skoolse finansies. Maar Daan is absoluut die expert op daai gebied, so hy gaan ons meer vertel daarvan. En Daan is a living legend hierso by D6, want Daan, jy het hierdie wonderlike program vir ons begin. Hoe gaan dit, meneer? Ja, nee, dit gaan goed, dankie dat ek hier. Mooi man, nee, vertel vir ons oor die finansies module, wat is oor in jou hande? Baie dankie, ek weet gewoonlik julle vir ons heeltemal te min tyd op redig waar die krag van die stelsel te verduidelik, so ek dink wat ek maar gewoonlik vir skole sê, is uiteindelik wat D6 vir jou as 'n skool beteken is geïntegreerde data. En ek dink dit wat ek net mee begin het in terme van die in terme van die administratie, dis maar waar die hele hart van die stelsel sit, om 'n kind in te kry, maar directe integrering na die curriculum, soos wat Rian nou na toe verwys het, as 'n kind die skool verlaat, dan is hy automatisch nie meer op klasluister nie, hy is automatisch nie meer op die curriculum verslaan, wat verder nodig is, indien dit nie nodig is nie, maar net so met finansies. So wanneer 'n kind in die skool inkom, en hy gaan byvoorbeeld in die einde van die eerste kwartaal, of in die middel van die jaar weg, dan sal die stelsel outomaties sy finansies vir die rest van die jaar hanteer, of dan nou wegneem. So basis is dit 'n geïntegreerde aksie tussen die admin dame. So die oomblik as hy oorplasingskaart aanvra, dan stop die stelsel die finansies. Dieselfde ook as 'n kind begin, dan begin die stelsel natuurlik hef, soos wat die administrasie mense die datums en so stel. So ek dink op die einde van die dag is dit maar wat D6 vir 'n skool beteken, is die geïntegreerdheid, en dit is wat ons na die tafel toe bring. So ek dink, om vinnig te begin, wil ek, moet ek op hierdie rekenaartjie werk, as kies, so het net die paar verskillende computerkies, kan julle daai skerm van my sien daarso? Ek het my skerm gedeel. Nee, ek sien hom nog nie. Hy sê nou, hy is besig om te deel. Ok, is nog iemand wat met my muis werk, lyk het my. Altyd die wondere van technologie, daar is hy daar en ek sien jou nou. Asai, so ek dink, as ons vandag na hierdie kyk, die meeste skole wat na finansies kyk in 'n skoolwêreld, gebruik maar iets soos 'n typiese pastel. So wat ek vandag gedoen het, die is net om 'n vergelyking te tref van funksionaliteit, wat in pastel bestaan en funksionaliteit wat ons dan natuurlik vir jou na die tafel toe bring in terme van weet wat D6 vir jou skool sal beteken. So daar is 'n klomp funksionaliteit, jy sal sien en na die tyd kan jy hierdie aanvraag van mense af. Ons doen minstens wat pastel doen, plus ons doen 'n klomp ander goed. Excuse, ek moet op hierdie rekenaartjie werk. En ek gaan vandag het ek net tyd om so vinnig 'n paar goed vir julle demonstreer. Die groenie kwiekies is goed wat vir julle baie tyd kan spaar.
So ons het 'n debiteeroorhandigingsfunksionaliteit wat uniek is in ons platform. Ons het integrasie na al die banke toe. So jy hoef nooit weer 'n bankstaat met die hand in te lees of so nie. Ons het geautomatiseerde kwitansies as jy debietorder stelsel doen. Daar het ons het een van ons skole het so 800 persone op debietorder. So in plaas daarvan om met recurring batches te werk en elke maand te moet aantoon wie's weg en wie bygekom, sal die stelsel daai dinamies vir jou hanteer. En dan gaan ons vandag na 'n paar klein funksionaliteite in die stelsel kyk. En die eerste een daarso is ons projekfunksionaliteit. So julle kan daai skerm van my nog steeds sien. Moet ek nog steeds op daai rekenaar? Ja, ja. Askies. Ja, genau. Stap so. Ons kyk gou-gou hierso. Skus, ek het nou hier baie slim mense hier rondom my, so hulle gaan nou vir my die regte skerm. Hoekom ek by daai skerm hier van my uit? Wat er enig is dit? Goed. Ek dink die eerste ding, belangrike ding wat ons wil wys, is dat ons gaan vinnig die stelsel in Afrikaans vir julle sit. So die eerste belangrike enigie wat ons het is ons projekfunksionaliteit. So die stelsel kan vir jou projekte fasiliteer. Elke skool is kort besig met een of ander projek, dan verkoop hulle koekverkopingkaartjies en dan het hulle 'n konsert wat hulle aanbied. Maar ek dink op die einde van die dag gaan hierdie wat ons vir jou wil wys is die geïntegreerdheid en dan ook rondom die D6 Connect application en hoe dit dan met mekaar kan werk. So ek dink die eerste belangrike ding is ons vinnig 'n nuwe projek gaan bysit en ons skep 'n projek en ons sê sommer dit is die Wes-Kaap. Ja. Demonstrasieprojek. Ons het gevat het toe my ma vir my so gesê het. Wes-Kaap demonstrasieprojek. Jy sal natuurlik 'n projekbestuurder hierso kan kies. Dit is al jou persone wat jy het. Kies jou projekkontrolerekening en jou inkomste staatrekening waarteen jy moet afsluit. So as dit byvoorbeeld 'n rugby projek is, dan sal jy hom teen die rugby begroting en so afsluit. Dan vra hy vir jou of die projek bepaalde bedrag het. Jy kan daar gaan sê byvoorbeeld ja, so kom ons sê byvoorbeeld almal moet R300 betaal. Wil jy spesifieke leerders aan die projek koppel? Ja, jy kan dit lekker per leerder koppel. So as jy byvoorbeeld nou die eerste rugby span het, kan jy die 15 persone met die hand kom oorgooi. Hierdie integreer ook met die kommunikasie module se kanale. So as jy byvoorbeeld 'n kanaal geskep het vir byvoorbeeld skoolkoor, dan kan jy 'n projek om kies en hierso kan jy sê jy kan dan kanale gaan koppel om te sê 'n skoolkoor, dan sal hulle outomaties almal wat jy dan daar opgestel het vir jou beskikbaar stel. Die ander opsie wat ons het is om dit per registerklas of per graad te koppel. So die grade natuurlik wat hier lekker werk. So ek gaan sommer net vinnig vir demonstrasie sommer net sê almal van graad 8 tot 11 moet aan hierdie projek deelneem en almal moet R300 betaal. So die oomblik as ons die projek skep, die ander enetjie wat ek nie vinnig vir julle gewys het nie, is die stelsel laat jou toe om jou kontantlose betalings deur die D6 Connect app te laat ontvang of om en dit jy's in beheer of jy daai projek so wil laat betaal of nie. Maar die belangrikste van hierdie is altyd wat is die begroting van hierdie projek. So die meeste skole hardloop maar hierdie projekte gewoonlik op 'n tipe Excel spreadsheet langs die kantlyn of daar's 'n meneer wat moet by jou betaal en elke kind met sy kwitansie vir meneer vat en hy moet dit afmerk en dit skep 'n klomp administratiewe lading. Maar wat ons wel geskep het is wanneer jy so 'n projek geskep het, dan lê die projek beskikbaar en hy het 'n lys. Wat is die bedrag? Hoeveel is die saldo wat al in die projek lê? En hy gee vir jou outomaties 'n link wat sê wie het al betaal. Die oomblik as jy dit skep, dan gaan hy vir jou 'n lys gee van al jou graad 8 tot 12 kinders en die belangrikste hier is om te sien oor die totale begroting wat ons hier het is R13,500. So nou kan ons 'n bus huur of ons kan die akkommodasie betaal of wat ons ook al moet maak en dit doen jy dan natuurlik direk teen die projek. Wat nou lekker raak is wanneer ons gaan begin om met die geïntegreerde app te werk. Ekskuus net, my telefoon is opkry. So kom ons kyk gou-gou, ek het my foon vir julle oopmaak. Kan julle my skermpie daar sien of nog nie? Nog nie daan. Kom ons kyk gou-gou daar. Is net daai vinnig vir julle herlaai. Okay. Daar's iemand anders wat ook met my muis werk, so dan werk ons so 'n bietjie teen mekaar.
Excuse. Ja, maar dit is altijd interessant by hierdie webinars. Maak nie saak hoe mense om beplan hier daar is, maar altijd een technische foutjie ergens. Okay, daar is ons my. Daar is hy, ja. En daar kan jy dan nou sien, daar is ons D6 Connect. Jy weet maar van die twee apps wat ons het. En as jy jou D6 app oopmaak, dan daar gaan hem oopmaak, en nou wat julle kan sien is heel bo, die heel boonste itempie daar, sê Weskaap demonstrasieproject. So dit is die geïntegreerdheid wat D6 na jou toe bring as 'n skool. Jy skep 'n project, my kind is deel van een van daai grade wat gekies was, en outomaties kry ek, ons noem dit sommer 'n payment kaart, so daar staan Weskaap demonstrasieproject. Ek ouer klik op daai item, hy gaan sê hoeveel wil jy betaal, ek gaan sommer nou net die volle 300 betaal, ek gaan sê proceed to pay, hy gaan in my wallet in en hy kyk hoeveel geld het ek in my wallet. En gelukkig is dit speelgoed geld, so ek het baie geld. En daar is R300 en ek sê, ek klik eenvoudig op pay now. En dit is die ervaring wat 'n ouer het om jou vir 'n projek te betaal. As ons dan gaan teruggaan in die stelsel in en ons gaan kyk dan by my tuiste, by my projekte, dan sal ons sien outomaties is daar R600 wat alreeds in hierdie projek lê, en as ons nou sien, dan gaan ons sien, De Bruin het al betaal, en Pretoria het betaal sy R300. Jy kan natuurlik sien, daar soos elkeen van hulle se verskillende kwitansienommers. So, dis byvoorbeeld die verslag wat ons druk vir 'n ouditeur, as hy die transaksies wil sien, maar as ons wil weet, wie het al betaal, wie het nog nie betaal nie, dan klik ons op die link, en hy sal dan outomaties, sal julle sien, die twee kinders wat reeds betaal het, sy lyntjies is dan nie meer gehighlight nie. So hierdie is een van die klompie klein goed wat D6 vir jou doen rondom geïntegreerdheid van data. So daar is ander toepassings ook wat by skole kom, dan sê hulle jy kan met ons app betaal. Die probleem met daai stelsels is dis nie geïntegreerd nie. Jy as 'n finansies persoon erf op die einde van die dag die probleem om een of ander CSV file wat daai stelsel vir jou gee te genereer, kwitansies in jou stelsel te kry, nog steeds lyste by te hou. En dit skep 'n klomp administratiewe werk vir jou. So Keith, jy moet maar vinnig vir my sê, as gevolg van ons tegniese probleme kan ons dalk 'n paar minute verloor het, maar ek wil gou nog so een of twee goedjies vir die mense wys, en so het ons nog 'n tydjie om so ietsie te wys. Jy is welkom. Ja, jy is welkom daar, maar voordat jy aangaan, as ek jou reg verstaan wat jy nou verduidelik het, is as daar sê uitstapie is of iets, kan die ouer kan dit betaal van 'n cashless wallet af, soos jy gewys het op jou foon, en die stelsel onmiddellik, dit lees in, kwitansie word uitgereik, alles word outomaties gedoen. Dis outomaties, so ja, nee, dit is 'n absoluut geautomatiseerde proces, en ja, die verslag, en so, ek begin nog julle nog gewys het, as ek weer op my app van my kan kom, waar is hy nou? Wat ek dan as 'n ouer terug ontvang, die oomblik as ek het klaar betaal, dan sal hulle vir my sê already paid, en dan verander my payment ticket. Daarbo kan julle sien thank you for your payment. By hierdie app is net Afrikaans, maar jy kan hom in Engels, ag, in Afrikaans ook gaan stel, dit maak nie saak. Maar net die geïntegreerdheid, en dit is maar basies wat ek weet, en dit las aan by wat Konet gesê het, by wat Rian gesê het, en hoe hierdie verskillende modules op die einde van die dag eintlik is wat hoe D6 jou help. Apart finansies gaan D6 jou nie help nie. Curriculum apart gaan D6 jou nie help nie. Maar die geïntegreerdheid is wat jou skool van regtig na 'n volgende vlak van effektiwiteit toe vat, en dit is op die einde van die dag waaroor dit gaan. So, terwyl ons op daai een van die goed wat vir my uitstaan is dat ons nooit data argiveer in die stelsel nie. So hierso is byvoorbeeld ons finansiële stelsel uit die algemene grootboek, kasboek, debiteure, krediteure en die begroting. Maar as ons byvoorbeeld na ons rekeningstate kyk, as ons byvoorbeeld gaan, hierdie is ons heel eerste skool waar my kinders is, as ek byvoorbeeld in die jaar 2009, so ek kan op 25 Augustus 2009 'n rekeningstaat trek vir familie 1245, dit was my familietjie, en dan sal jy sien die oudste kind se naam in hakies is Elsebie. En dit is die weet van ek wil net vinnig vir julle wys, as ons byvoorbeeld nou 2 jaar later gaan of 3 jaar later 2011, dan sal jy sien dan is die oudste kind se naam is Naomi. En as jy dan gaan na, ek dink dit was 2015 of 16 toe, dis die laaste enetjie daardeur, dan verander die stelsel outomaties dan aan, want die veronderstelling is, en dis hoe 'n skool werk,
jy ken gewoonlik die oudste kind wat van die familie, weet jy ken haar eerste kind en dan weet jy dis daai en sy boetie en sy sussie en so. En dis maar hoe die stelsel werk. So dinamies rondom dit. Dan het ons 'n paar spesifieke skoolprosesse. Gaan nie daar in detail in gaan nie, gaan julle net wys. As jy byvoorbeeld 'n kwitansie wil insleutel, het ons ons stelsel werk soos wat 'n skool werk. So jy kan 'n registerklas kwitansie gaan insleutel of 'n projekkwitansie of 'n invorderaarskwitansie. As jy byvoorbeeld sê registerklas kwitansie, jy kies die registerklas en jy kies 'n spesifieke projek en jy sê gaan voort, dan lys hy vir jou outomaties al die kinders se name. Weet en as jy dan byvoorbeeld sê daai kind en daai kind het betaal, jy tik die bedragies in, hy het ook 'n opsie om te sê druk 'n aparte kwitansie vir elke leder. En hierdie is goed wat die tyd spaar. En op die einde van die dag, dis maar wat die stelsel doen. Die stelsel is ontwikkel in 'n skool, saam met 'n skool, vir 'n skool. En ek dink dit is maar op die einde van die dag die D6 suksesverhaal. Kies. So ja, daar is 'n redelike klomp die ander funksionaliteit wat redelik uniek is in finansies. Ek kan vinnig net enetjie vir julle wys en dit is ons hele jaar eindproses. So hier kan jy terugwerken van 2006 af sien tot 2019 al die verskillende jare se winste wat gemaak is. As ek byvoorbeeld op enige van hierdie jare klik, dan gaan hy vir my die finale proefbalans daar gee. Ons het ook funksionaliteit wat jy jou jaarlikse finansiële state kan oplaai in die stelsel. So as ek daar ingaan, dan sal jy fisies die PDF sien van die fisiese finansiële state wat gelaai is. Ag en hierdie is nou nie uniek en grand nie. Dis hierdie is goed wat tyd spaar. Want waar is die state o nee, dis toegesluit nie kluis. Meneer dit, maar niemand kan by hierdie skerm uitkom as jy nie die gebruikersregte het nie. So ek dink in 'n netetop, ek hoef nie nog 'n klomp goed te sê nie. Dis maar wat finansies is. Natuurlik geïntegreerde billing. Daar's nie 'n manier wat jy 'n kind kan mis nie. Ons het dis die laaste ding wat ek dan nou sal sê, Keith, is as jy in die oggend inteken, dan het hy vir jou so 'n lys van take. En ons finansiële take is apart gespesifiseer hier aan die onderkant wat jy weet waar wat jou help effektief is. Byvoorbeeld daar's debiteer met betaal ondernemings in opkomende week. So jy kan promise to pay van laai. Projekte wat verby die verwagte sluitingsdatum is, bankrekeninge weet wat jy bankstate moet intrek. As jy geld oor die toonbank ontvang het, daar kan jy sien ons het R235 wat ons ontvang het oor die toonbank, maar wat ons nog moet gaan bank. So die stelsel help jou deur hierdie prosesse te volg. Weet kan jy baie jou finansies effektief maak en dis maar gewoonlik sê ek maar vir die skole jong, moenie glo wat ons jou sê nie, bel maar die ander skole wat D6 gebruik. Die eerste maand of twee as jy oorskakel, is dit 'n aanpassing, werk anders. Maar ek het so 2 weke terug het ek met 'n skool gepraat. Die dame was so 30 jaar op Fietpop Pastel en sy sê sy's nou na 6 maande het sy regtig waar kan sy sien die stelsel spaar vir ongelooflike tyd en dit is wat ons voor daas. Ons is daar om jou te help om meer effektief te wees. So ja, dis maar in 'n netetop dit. Yes, Dan. Ek love dit altyd om na jou te luister. Jy het soveel passie vir hierdie produk. Dit is jou baba. En is altyd lekker om weer te luister oor al die goedjies wat ons kan doen om skole beide tyd en geld te kan spaar. Baie dankie vir jou tyd, Dan. Ek waardeer dit baie. 100%. Okay, ek gaan nou tale verander hier. So I'm going to go over to my mother tongue because our next guest is English speaking as well. So everybody needs to get their English translators on. Next up, as you saw with Don, he was able to pay the project that he demoed to us right from his phone. And to talk to us a little bit more about these payments is Melissa from our partner Stickit. And she's going to talk to us about the cashless options and how to go about doing that. Hello, Melissa. How are you doing? Good, and you? Very well, thank good. You. Good. Tell us a little bit about yourself. And or let's start with what is Stickit. Stickit. So we are a third-party processor with an aim of reducing card payments through with D6 for schools. Yeah. I'm losing my train of thought now. It's all okay. Yeah. So our dedicated focus is within the payment ecosystems of schools and reducing the payments with reducing using cards and cash on campus. Okay. Yes. That's very cool. I understand you've got a little something you want to show. I do, yes. Okay. There we go. Let's just wait for that presentation to load up. Perfect. Okay, so Stickit and D6, I think you need to just share that screen with the presentation. Yes. Our Stickit and D6 works together is... Sorry.
Apologies, as always, technology gets in the way of the best planning. But how Stikin and D6 works together is they are our payment partner for the cashless payments, and we obviously we supply the systems. And something that's very important to note is that Stikin forms part of our system. So it's not another program to download or something along those lines. But you're going to tell us more about that. Definitely. So I'm not going to steal your thunder because then I'm going to get in trouble afterwards. No, so you won't. Not from me anyway. Over to you, Melissa. Tell us about Stikin. Perfect. So Stikin, we are a third-party payment processor with a dedicated focus on payment ecosystems within the education industry. So we work together with you guys in reducing dependency on cash and card within schools with our wallet-based payment system, Stikin Pay. We have worked hard to understand what the frustrations are within schools. So things like admin, the costs of card machines and how you can reduce that, and obviously the risk of having cash on campus, which I know is a big thing for a lot of schools, a lot of people. Yeah, there's often in the news, you know, criminals know there's cash on school. So, you know, if you've got cash on campus, then it opens up the door to, you know, putting children at risk. Definitely. So it is important to remove cash from campus. Cash from campus as much as possible. So we our solution covers all the different aspects of school payments. So things from school fees, projects, outings, civies days, if there's school events, as well as on-campus things. So such as your tuck shop and your clothing store as well. Hold on. Yes. You said school fees. So yes. I can get my phone and pay school fees. Yep. So just by using the D6 app, you can go on there. Just like Don showed earlier, you would obviously go into payments and you would make a payment from the app. Tuck shops, everything. I'm just getting more and more happy that this system didn't exist when I was in school. I used to sell my bus ticket for money for the tuck shop. Really? Yes. So now you can't do that anymore, can you? No. Oh, thank goodness. Now parents are in charge of that. Which is not a bad thing. Well, it would have been for me. I want my summer chips. Come on. Mine was the frozen yogurt. Oh. Oh, you went to Lolani school. We just had chocolates and chips. No, we had really nice frozen yogurt. Back to what you were mentioning earlier with wondering about how the system works. We are fully integrated within D6, so it doesn't matter which app you have, which module you have, whether it's D6 Finance, D6 Admin, or D6 Communication. You can use it. Okay. Would you need any additional hardware or software? So the school itself wouldn't need any additional software, and any on-campus vendors wouldn't need any additional hardware. Okay, but yeah. I'm going to show you. Oh, you're going to show me? Yes, I am. So we have really cool systems in place. What I really want to show you is how it actually works physically. Just going to quickly type in here. I love technology, don't you? It is lovely. Not always. Okay, so what are you going to show us? I'm going to show you the Stikin system. Oh, there we go. Can you see it that side? I can see it on that one, and that one's live. So, yes, there it is. Here we go. Awesome. So this is the Stikin Quads app. So this is what you would use if you're at a tuck shop or you have a clothing store on your campus. Okay. So what is very cool is kids get these little tags. They would go to the tuck shop, scan the tag. There you go. And then you see there, my little picture comes up. The balance, so parents can actually set an amount that they want their child to have to spend at the tuck shop. Again. Yes. Foiled again. Yeah. And they can actually also add notes as well. So if they have any peanut allergies, or let's say parents really want to be difficult and say, I don't want my child to have sweets, you would add that in there as well. And at point of sale, when little Keith scans, it says no sweets, they're going to say, sorry, chippies for you today. Not for you today. Gosh. Maybe you can try and convince them in some way, charm them into selling you sweets. You guys think of everything. Yes.
why not? What the tax shop vendor would then do is just say accept. So you would charge an amount, let's say it's R7, you would say charge. And there Keith goes on his way. With his chippies. With his chippies. That is fantastic. Yes. Okay, so apart from the tags and the cards and all these things that you've mentioned, is there any other way that that kids can pay? Yes, there's also the QR code. So on that same app, you can generate a QR code as well. So instead, when you're pressing charge, it would then generate the QR code. If a high school student, for instance, has their own Stick and Pay account, they would just scan the QR code and the same process would happen again. You know where I think something like that would be handy? If you've got like a concert or something, and parents can just walk past and scan the QR code as they go in. So there's no need for somebody to sit there with a little box and tickets and things. It's right really, there. Really cool for school events or sports days and things like that. Just get all the vendors to have a little QR code, parents scan it, and off they go. Sure, that is amazing. It's very, very cool. I love it. It's my favorite part of it. Is there money on that tag? I'm just asking for a friend. Just asking for a friend. Yeah. I'm not going to tell you. It's my secret. So you're probably wondering about pricing and things like that. What is great is we have no sign-up fees and there's no monthly fees. So we have two payment options. The first one is 2.5% for every transaction that you have. And then the second option is having a fixed monthly fee for unlimited payments. I'd probably rather opt for the unlimited one if people are paying school fees. If your school fees 30 or 50,000 rand, 2.5% can be a lot. Yeah. Who pays that 2.5%? It's the school. The school yeah, does. Yeah. Okay. Well, then the unlimited option sounds much better. Much better. And when I say unlimited, it really is unlimited. Yeah, it's not the Vodacom unlimited where at 1,000 minutes they say we're at the end of our unlimited now. Now it's limited again. Yes, correct. I hear you've got quite an innovative approach with rolling out to schools. How do you do that? So what we usually suggest with schools is when you just start out using Stick and Pay is go for the 2.5% transaction fee and see how it goes. Once you get more students on board, more parents on board, then go for the unlimited option because obviously then it's bigger. If you've got a school of like 1,000 students, for instance. Yeah, that makes sense. Okay, that's very, very cool. Okay, what else have you got for us? You're probably wondering how well it's impacting schools. So I thought I'd give you a actual example. Oh, yes, please. So Paul Girls High, amongst other schools, is a really great example of how they, to their own benefit, are adopting our solution and how it's impacting them. So the finance administration staff are performing 50% less reconciliation work, which I don't know about you. I don't like admin. No, I'm in sales. Yeah. Sales and admin. They're not friends. No, and when I listen to my teams as well, they're constantly complaining about admin. I still want to know what admin, but I love admin, but I know most people don't. No. I'm one of those people. They've also significantly reduced their card and cash payments on campus, and they've reduced foot traffic at both their cafeteria and their tuck shops by 30%, which I think in the current times that we're sitting in with COVID, it's a really awesome thing to have going cashless. Mm. I don't know about you, but I don't want to be touching anybody's money anymore. No, I agree. I mean, even just going to the shops, I always tap. Yes. That is very, very cool. Dawn said it a bit earlier as well. It's great for us to sit here and tell you how great our products are, but the proof is right there in front of you with Paul Girls, and we've got lots of other testimonials that we'll be more than happy to share with if you'd like some testimonials for people that use either D6 Plus or our cashless options. Well, anything else? Yes, we are actually very actively involved with our schools as well. So from the moment they start onboarding and the moment they continuously keep rolling out Stick It, our team is there to support. So we've got a support desk, they've got me, they've got Marie Sankers on, so we're all there to help. Nationwide? Yep. 24/7? Maybe not. I'm sure if you message me, I would probably reply. School hours. Yes. Thank you very much, Melissa. Thank you so much. I appreciate the time to tell us a bit more about cashless. This is very exciting. And what excites me even more is that when you use it, it integrates with the system. So, I love that it integrates. So as Dawn said as well, if you use other payment systems, somebody must still sit and capture those details. So it's not automatic like this. Thank you. Awesome. Thank you can so leave much. The band with me if you want to. You know. Oh. What if you go and use it somewhere to spend my time shop? Yeah. I need my chippies there. And I don't have a bus card anymore. Thank you, Melissa. And that was cashless.
And it is something we're very proud of. I know there are other competitors in the market, but just in terms of cost, they can't compete with us. And in terms of the integration as well, it is something that nobody in the market can offer out. So it is all very exciting. Next up, we're going to chat a little bit about standalone. Earlier today, you heard Cornette talk about the integrated communication system, which forms part of the admin module. But joining us right now, live out of Melkbos, is Annelien, that's going to talk to us about the standalone communication module. And before we get started with the standalone, I'm going to switch back to Afrikaans because I just realized we're actually in the Afrikaans session. Gou gou my tolk weer aanskakel. Hallo Annelien, voor ons begin, hoe gaan het met jou? Hallo Keith, het gaan baie goed hierdie kant en met julle, dankie. Baie baie kan julle my hoor? Mis jou hier so vandag? Ek hoor vir jou, ja. Ok, dit lyk vir my daar so klein bietjie delay tussen ons, so as jy my nie hoor, nie gee my net so 'n sekonde en ons sal vir jou wag, dit is seker maar net weer 'n netwerk issue. Vertel vir ons, Annelien, wat is jou rol hierso by DSS? Goed, ek is 'n verkoopsverteenwoordiger, soos Cornette nou genoem het, of ons noem hulle account executives, vir die skoolafdeling van DSS, en my area waarna ek omsien is die Weskus en die noordelike voorstede, so al die skole vandag, Weskus en noordelike voorstede, ek gaan nou met julle praat as ons hier klaas, en ek is baie excited daaroor. Dit is fantasties, Annelien. Okay, ek het nou so 'n bietjie gepraat oor die standalone, maar verduidelik vir ons, wat presies is die DSS standalone? Goed. Ek gaan net so klein bietjie terugtree in die geskiedenis in, net om 'n bietjie beter te verduidelik hoe die standalone, of soos om in Afrikaans noem, die alleenstaande kommunikasie weergawe van DSS ontstaan het, net om vir julle die skole beter idee te skep waar dit vandaan kom. Nou die ou skool communicator, die blou app, wat baie skole ken, al tevore gebruik het, dalk nog steeds gebruik en definitief al ergens gesien het. Dit was ons eerste kommunikasieplatform. 'N vinnig groeiende behoefte binne skole het vir 'n groter algehele bestuur, skoolbestuurstelsel, het veroorsaak dat die DSS Plus integreerde bestuurstelsel ontwikkel het. En toe het ons 'n paar kommunikasie uitdagings gehad en dit het ons gelei om die communicator, die ou enetjie, te verbeter. Ons het na die skole se pynpunte gaan luister en toe word die standalone alleenstaande kommunikasie weergawe stelsel gebore uit die DSS Plus platform en die app word die DSS Connect genoem. Dit is 'n geverifieerde bevestigde applikasie waar hoofsaaklik skole maar ook besighede en kerke met hul gemeenskap kan kommunikeer en dit is 'n stelsel wat 'n breedvoerige kommunikasie platform bewerkstellig binne 'n verkose publieke omgewing vanaf een platform na baie mense op een slag. Die DSS Connect alleenstaande stelsel is die opgegradeerde weergawe van die ou communicator met nuwe en ekstra funksies en baie verbeteringe. Die stelsel is egter nie net ontwikkel om kommunikasie tekortkome te adresseer nie, maar hy kan ook ten volle integreer met jou DSS Plus integreerde stelsel. Sou die skool se behoeftes op enige stadium verander, kan hy net opgradeer. Sure, dit klink baie indrukwekkend. Net gou terugrol en ek gaan die Engelse woord hier gebruik. Jy het geverifieerd gebruik. Dit beteken authenticated in Engels. En as ek jou reg verstaan, wat dit beteken is, jy moet 'n ouer van 'n skool wees, van 'n kind in die skool, om die informatie te kry. Is dit korrek? Ja, kyk Keith, voorheen met die communicator, die vorige enetjie voor ons al hierdie verbeteringe nou ingebring het, kon enige iemand op die skool se platform aansluit en al die inligting sien. So net ook vir veiligheid en vir POPI compliance en al daai met die nuwe DSS Connect, moet jy 'n geregistreerde gebruiker wees by die skool. Jy moet 'n ouer wees. En daar's ook, en ek gaan nou 'n bietjie in diepte daarin gaan, maar daar's ook verskeie
kanale wat gebruik word. So almal sien nie almal se inligting meer nie. Jy moet 'n geregistreerde gebruiker wees op die app en die skool moes vir jou die login details gestuur het om dit te kan gebruik op die skool se platform en dan ook soos ek gesê daar's verskillende kanale. So 'n netbal mamma gaan nie 'n rugby kommunikasie ontvang nie. So dit is ingebring vir veiligheid en ook sodat die inligting wat 'n ouer ontvang meer relevant is aan die ouer. So dit klink nogal soos 'n groot verbetering oor die skoolkommunikator wat nou nie geverifieerd is nie en wat baie keer net 'n broadcaster is wat almal kry boodskappe. So dis nogal indrukwekkend. Maar voor ons nou weer groot woorde gebruik, vertel vir my, hoe kan 'n skool die Toep gebruik om te kommunikeer? Oké, okay. Toep is een baie oulike woord, ek gaan probeer om saam met jou te gebruik. Dit is nogal so 'n broad concept, maar dit is vir klom verskillende maniere. Ek gaan so 'n paar vir julle uitlig. Ek wil ook net sê dat die verskillende account executives van die areas kan die skole kom besoek hierna om meer in die diepte in te gaan met die spesifieke module waarna hulle belangstel, maar ek gaan 'n paar hoogtepunte vir julle uitlig. So maniere om te kommunikeer deur die Toep, die skool kan nuusitems uitstuur. So byvoorbeeld netbal is vandag gekanselleer as gevolg van reën en dan op hierdie funksie kan die skool ook vra aan die ouers wat dan jou antwoordstrokies vervang en ouers kan die antwoord op verskillende maniere antwoord op die app soos Connect genoem het en ook 'n lekker voordeel hier aan verkiesings kan fasiliteer word deur hierdie antwoordstrokies. Ouers kan dan stem ook. So die app het ook dan ook die multi-platform kommunikasie funksie waar dit jou toelaat om met ouers te kommunikeer dan deur die app, deur e-pos of deur SMS en 'n voorbeeld daarvan, daar's reeds gelaaide funksies om te gebruik. Een voorbeeld is die goedkoopste metode. Hy sal jou dan toelaat om eers die inligting te stuur aan die ouers deur die app aan al die geregistreerde gebruikers en dan die ongeregistreerde gebruikers sal dan daarna e-pos ontvang en dan heel laastens 'n SMS. Ons wil SMS'e so min as moontlik doen want hulle kos geld, maar dan deur die goedkoopste metode gaan jy eers app, dan e-pos en dan SMS. En dan geen duplisering van werk nie soos Koen net genoem het en daar's jy kan ook annexels, jy kan laers anneg by hierdie boodskappe. As ook links pos vir die ouers om te sien en jy kan verskillende kalenders skep en jy kan gebeurtenisse toevoeg tot hierdie kalenders. Byvoorbeeld jy kan 'n kalender skep vir rugby, daar's 'n rugby kalender en nou gaan jy 'n gebeurtenis toevoeg tot by daai kalender en dit sal dan nou die spesifieke wedstryd wees en dan die adres waar die wedstryd gaan plaasvind gaan dan deurgetrek word na die ouers op die app met 'n pin location wat hulle ontvang en dan kan jy ook jou aangehegte leer toevoeg en dan dit kan byvoorbeeld jou program wees vir die dag. 'N bron kan ook uitgestuur word as 'n nuusitem en hy kan ook 'n blitskennisgewing wees, so hulle kan oppop op die foon en dit lei die ouer outomaties na die bron met sy aangehegte dokumente en bronne kan enige iets wees soos dokumente, nuusbriewe en huiswerk items. Yes, dit is amazing. Nou, jy weet al hierdie amazing features and benefits is great. Maar as 'n onderwyser, wat moet ons doen om ons data op die stelsel te kry? Moet ons een vir een elke ou invoer? Of hoe ondersteun hulle ons daar? Ja, ongelukkig Keith, is ons bietjie agter wat tegnologie aanbetref. So julle gaan maar een vir een die kindjie maar moet gaan intik. Gaan so 2 dae vat, maar wat gedoen is is gedoen. Nee, ek terg. Nee, natuurlik nie. Ons voorsien 'n Excel template vir aan die skole wanneer hulle aan boord kom en daarop gaan hulle net die database voeg en dan intrek by die DC-sisteem so maklik soos dit gaan baie vinnig vat. Yes, dit is great. En sê vir my, opleiding, daai tipe goed, of moet ons dit self maar leer? En geen sarkasme hierdie keer nie. Okay, gaan my bes probeer. Okay, so afhangende van wat se module die skool in belangstel en mee voortgaan, DSS gaan nooit 'n skool net opteken en los nie. Ons het verskillende afdelings in die maatskappy wat na verskillende behoeftes van die skool na kyk. En opleiding is aanlyn en daar's ons stelsel werk so lekker dat alles
alles wat gebeur, trigger 'n volgende gebeurtenis. So, na alles afgehandel is in die salespan, dan is daar 'n faktuur en dan dit trigger die administrasiekantoor en dit word gelaai en dit en alles gebeur net so lekker aan een. En kyk, ons stelsel binne ons maatskappy moet net so goed werk met dit wat ons die skole aanbied. En dan na dit betaal is, dan vind opleiding plaas. Nou, opleiding is aanlyn, soos ek genoem het, ons training academy doen dit, en die heffing vind per skool plaas, nie per kop wat die opleiding bywoon nie. So, daar kan in die biblioteke 100 personeellede gaan sit, en hulle kan allemaal die opleiding ontvang. Ons stel voor dat gebruikers opleiding ontvang in die afdeling waarvoor hulle verantwoordelik is, en vir die spesifieke standalone opleiding kyk jy na 'n halwe dag, en dan het jy jou inligting wat jy nodig het, maar ons gaan jou nog steeds nie net na opleiding net so los nie. Ons het snuffelknoppies wat jy kan gebruik, ons het handleidings op die stelsel, ons het 'n knoppie waar jy kan net 'n e-pos versoek rig aan ons support mense. Julle word ook voorsien van 'n lys van e-pos adresse vir die verskillende afdelings afhangende wat julle probleem is. Alle nuwe skole wat aanteken by ons kry 'n uur gratis opleiding per maand. Daar's verskillende vlakke, ondersteuning. Daar's verskillende vlakke van ondersteuning wat 'n skool kan na kyk, maar ook net om skole te help wat nog gewoond raak in die stelsel, opgradeer ons hulle outomaties vir die eerste 3 maande na vlak 2 toe, net om bietjie meer ondersteuning by ons te kry. So ja, opleiding, ondersteuning, alles is daar wat ons na die tyd vir die skole bied. Sure, so dit is nie net 'n verkoop en weghardloop nie, ons maak seker dat die skole alles het wat hulle nodig het. Dis fantastiese nuus. Een laaste vraagie vir jou. Op watse platforms kan 'n mens D6 Connect gebruik? Ok, so die ouer gaan die app aflaai, die toep aflaai op sy rekenaar by die werk, of hy kan net inlog by 'n webportaal, of dan natuurlik die gewildste ene is ons mobiele app vir die selfone. Ek is trots om te sê dat ons het oor 1 miljoen eindgebruikers wat tans die app gebruik. Sure, dit is baie, baie indrukwekkend. Baie dankie, Annelien. Kan ek gou-gou nog een dingetjie noem? Het ek 1 minuut oor asseblief? Ja, asseblief, go for it. Okay. Kyk, daar's ook baie wat ons kan sê, baie. En ons kan in diepte daarin gaan, maar ek wil net noem dat dit wat ek nou net gepraat het, die D6 alleenstaande kommunikasie weergawe. Ons het 'n COVID relief special aangehad vir die maand van Augustus, net om skole 'n bietjie finansiëel by te dra in hierdie onsekere finansiële tyd. So hy is hardloop nou nog tot die einde van die maand toe. Wat dit behels is gratis opleiding en implementasie, so die eenmalige bedrag wat 'n skool moet betaal voor opleiding en implementasie plaasvind, dit is gratis, en dan die maandelikse fooi wat 'n skool betaal, dit is R0 vir die res van die jaar. So jou eerste paiement gaan eers Januarie 2022 wees. So hierdie special hardloop nou nog. Hy verstryk amper. Ons gaan hom nie verleng nie. So as skole lekker wil speel met ons stelsel vir die res van die jaar, dalk kyk julle na 'n D6 Plus bestuurstelsel. Nog onseker wat se module is, moet nog 'n geldjie gaan kry ergens. Begin so lank met ons special, dit gaan julle nie 'n cent kos nie. As julle 'n groot skool is met baie leerders, is daar 'n klein bedrag vir data conversion. Minder leerders, is dit ietsie wat julle self kan doen. Opleiding is gratis, implementasie is gratis, jou maandelikse fooi vir die res van die jaar is gratis. Dis net 'n wonderlike platform om op te speel, al jou gebruikers geregistreer te kry, al jou personeel opgeleid te kry en net gewoon te raak in die stelsel. Dit gaan jou nie 'n cent kos nie, terwyl jy besluit bly jy op hom volgende jaar of gaan jy aan na 'n groter bestuurstelsel toe. So asseblief skakel julle account executive julle area en spring so vinnig as moontlik aan boord hierdie special. Dankie sien Annelien. Ek is so dankbaar dat jy daai ekstra minuut gebruik het. Net om weer te duidelik te maak wat Annelien gesê het, die alleenstaande kommunikeerder is gratis, heeltemal gratis as hulle opteken voor die einde van Augustus. So is die ideale geleentheid om dit uit te probeer, en dit is gratis of jy van die school communicator afkom of jy 'n ander stelsel gebruik.
So dit is een wonderlike geleentheid om ons stelsel uit te proberen, om te kyk hoe dit werk in die school, en dan moontlik volgende jaar dit te implementeer vir alle ouers in die school. So baie dankie Annelien, dit was een baie, baie goeie punt, ek waardeer het, dankie vir die tyd wat jy met ons spandeer het, dit dankie, is dus een van ons sterkste produkte. Iets wat ek ook net wil noem is dat ons communicatieproducte, soos ek vroeger gesê het, is in 2500 skole weer eens, as enig iemand enige testimonial of reference wil hê, ons kan help daarmee. Ons het genoeg skole om het te doen. As jy enige vraag het of graag die special waarvan Annelien nou net gepraat het, daarby wil inskakel, e-pos ons graag by sales@d6.co.za of gaan ons webwerf www.d6.co.za en ons sal met graagte julle meer help. Volgende aan die woord is een van my collega's, iemand met wie ek baie nou saamwerk en hy is hier so met eintlik baie, baie goeie nuus. Soos ek vroeger genoem het, in ons DNA by D6, ons wil regtig skole meer effectief maak en iets waarmee baie skole sukkel is om income streams, nu kom die Engelsman nou uit, om income streams te create in hierdie moeilike tye. En ons wil graag skole help om additionele geld terug te gee vir skole. En Werner is hier om vir ons een bietjie te verduidelik oor media en hoe media werk. En hy is die produkeienaar, so hy sal precies weet. En dan ook wat het vir skole beteken. Hallo Werner, hoe gaan het? Môre Keith, goed dankie aan die kant. Is die klank en alles 100%? Kan jy my hoor? Yes, ek hoor jou. Daar is weer een vreselike lag aan hierdie kant, so jy kan maar voortgaan en ons verduidelik wat die media aangaan. Dankie, Keith. D6 Media, ja, oor die afgelope paar jaar het... Ja, het een lag in, ja. Goed, ek gaan maar voortgaan, Keith. Werner, ga ek voort. Vertel ons meer van media. Dankie. D6 Media oor die afgelope paar jaar het besluit, jy weet, ons wil van ons kant af bietjie teruggee aan die skole ook, want as dit nie vir die skole was nie, kan daar geen meer... Ek kan nie van Werner hoor nie, maar hy is besig om te praat. Oor, jammer Werner, ek het jy daar Toets. Nee, is reg Werner, dis aan ons kant, asseblief gaan voort. Goed, great stuff. Wel net weer terug te kom waar ek was, julle D6 Media het besluit oor die paar jaar gaan ons teruggee, want as van die media kant af voel ons, dit, as het nie vir die skole was nie en vir die communicator self was nie, die applicatie sal ons as media nie een inkomstestroom kon gegenereer het nie. So wat ons toe besluit het, en hierdie is een droom gewees van ons CEO, meneer Willem Kitshoff, is om te begin met, ons noem het soos wat die Engelsman noem, een D6 reward systeem. Nou, hoe werk D6 Rewards en hoe genereer ons inkomste daaruit wat ons dan aan die skole terugbetaal? Ons het besluit dat ons verskillende vlakke het. Ons het 'n vlak 1 tot 'n vlak 6 en wat dit behels is 'n vlak 1 sal bijvoorbeeld vir jou 'n 5% revenue of 'n inkomste stroom terug genereer aan die skool en 'n vlak 6 sal tot en met vir jou 40% van die inkomste wat gegenereer word van die media adverterings wat plaasgevind het op daai spesifieke skool, 'n persentasie daarvan word dan aan die skool terugbetaal. Nou, die verskillende vlakke is direk soos ons genoem gelink, soos wat die Engelsman sê, aan die verskillende modules wat aangeskakel word. 'n 2% sal bijvoorbeeld die D6 kommunikasie wees. 'n 4% sal die D6 kommunikasie, administrasie en curriculum wees. 'n 6% sal wees wanneer die skool wat 'n 40% tot en met 40% revenue share terug aan die skool betaal word, sal dan direct geskakel word aan 'n skool wat D6 kommunikasie, administrasie, curriculum en finansies aangeskakel is. Tot en met hede, Keith, het ons oor die R600,000 in rewards terugbetaal aan skole oor die jaar. En die skole hoef basies niks te doen van hulle kant af om hierdie rewards te genereer op die einde van die maand nie. Dit word outomaties aan hulle terugbetaal. Hulle kan met die rewards doen net wat hulle wil. Hulle het carte blanche om daai geldjies te gebruik soos wat hulle het wil. Maar hulle kan ook daai geldjies terug allokeer teenoor die maandelikse fooie van die modules wat aangeskakel word. So in hierdie ekosisteem is dit 'n wen-wen vir almal, van die adverteerder wat by die ouers wil kommunikeer en dan hulle goeie en relevante advertering wil oordra, die skole gaan ietsie genereer daaruit en D6 as 'n groep werk saam om hierdie te laat gebeur.
Is die waar, so wat jy vir my sê, is dat skole maak geld van ons af. Dis 100% reg, en ons probeer van ons kant af het so gemakkelijk as moontlik maak, en om sonder om die verhouding tussen die bemarkingsspan en die huidiglike besighede om die skole daai te vermoeilik. Ons wil net dit komplementeer op die einde van die dag. Ok, maar as ek nou so na jou luister, hoe dit vir my klink, as ek nou 'n onderwijser of 'n hoof is, dit klink vir my asof ek moet gaan digitale media verkoop om die geld te maak. Is dit so? Dit is ongelukkig nie so nie, en gelukkig nie so nie. Dit is ons het 'n jong span wat daarvan hou om besigheid te gaan soek om skole, en ons noem die community, die gedrewe besighede te gaan haal om op daai skole te kan adverteer. As oom Piet se biltong wil adverteer op 'n spesiale skool, op 'n spesifieke skool, sal ons met oom Piet se biltong in kontak tree. Die skole is meer, ons wil graag hê dat die skole met die media span engage en vir ons 'n bietjie deur stuur van besighede in en om hulle areas. Dit kos hulle net 'n telefoonnommer of 'n naam deurstuur na ons toe, en ons sal in kontak tree met daai persoon, en ons sal daai persoon of daai besigheid op die kommunikasie module kry vir daai spesifieke skool. En ek wil regtig waar die skole laat weet, jy hoef nie altyd die groot jy weet, kom ons doen met brands daar buite te wees nie. Enige besigheid wat kan waarde toevoeg aan daai skool of aan daai ouers kan op daai kommunikasie applikasie adverteer. So die skool doen niks en kry geld, en kan hulle hierdie geld gebruik om sê die D6 plus stelsel mee te betaal? 100% reg, Keith. Soos ek vroeër gesê het, ja, hulle kan daai maandelikse rewards wat aan hulle uitbetaal word, kan hulle allokeer terug aan die fooie. So, en hulle kan, hulle kan die geld basis van enigietsie gebruik soos wat hulle wil, maar ja, dit kan, jou stelsel, jou hele stelsel gedirigeerde stelsel kan basis dan verniet wees op die einde van die dag. Sjoe, Werner, dit is baie interessant. Ek kan onthou, ek is 'n commerce student, en my eerste dag hier so by DSS het ons CEO Willem na my toe gekom en nog gesê, hy wil die stelsel verniet weggee, en die tor het heeltemal van die kerk afgeslaan, en doen die mens so ding en maak geld. Maar deur media kan die mens dit doen. Jy kan die stelsel effektiewelik verniet weggee. Korrek. Yes, dit vat werk. Dit vat werk, maar dit kan gedoen word. En dit is kom ons altyd vir die mense, jy weet, hoe meer effektief die skool die applikasie gaan gebruik, hoe meer het dit 'n direkte effek op wat die ouers die applikasie gaan gebruik en lees, en dit het die direkte effek op die hoeveelheid, hulle noem dit in die media industrie impressions, en impressions is elke keer wat die adverteringsbaniertjie gesien word. Elke keer wanneer dit gesien word, genereer dit 'n impression. Daai impression vat ons dan en ons gaan kyk hoeveel impressions is gelewer op daai spesifieke skool, en volgens daai gaan betaal ons dan X hoeveelheid rewards terug. So dit is 'n wen-wen as almal saamwerk. Yes, bye-bye, dankie Werner. Dit is fantasties. Weer eens daai missie van ons om skole meer effektief te maak. Daar is hy nou. Dankie Werner. Dankie. Ek waardeer jou tyd. Dankie, dit was net 'n plesier. We're going to switch over to English again because my next colleague is English speaking as well. Jane is going to tell us a little bit about local listings. Local Listings is a new product that we brought on stream, very similar to, in some instances, to our media product. Hello, Jane, how are you doing? Hi, Keith. I'm good, thanks, and you? Very, very well, thank you. Are you here to tell us about our newest and probably most exciting product? Thank you. Hello to everyone. It's great to be here and to get that nice intro. Yes, I'm here to talk about Local Listings. So what Local Listings is a directory. So it's kind of very similar to a Yellow Pages, except you don't have to go looking for it somewhere else because we put it within the D6 Connect app. So it's been spoken about by my colleagues before me. So the D6 Connect app is what the parents install. And we know that parents need service providers. They're already in the app because they need information for their child. And so we've put those two things together, and
we've got businesses that are then able to list their business within the application and know that they are targeting parents at a particular school. So the parents can go into the app, go into local listings, go to a particular category that they need a service provider for. And if there is a business listed there, they can contact them directly from within that listing in the app. Sure. So this would be more like the parent body. In the parent body, there's inevitably there'll be parents that are, say, plumbers or something. So they can advertise in the school. Exactly. So what we've done is we're wanting to, it's been mentioned earlier as well, simplify life. That's our motto that is sitting under our logo behind you there, Keith. And so what this does is it simplifies life for the community business because they know that they are targeting parents in their area. They're getting the exposure. The parents are benefiting because they don't have to go looking on Google or elsewhere for a service provider. And then the benefit for the school as well. So it has been spoken about, we want to give back. What we've done with local listings is it is a cost of 90 Rand ex VAT per month per school for the business. What the school gets out of that is 50%. So they are getting 50% of every paid lister on their school, and they don't have to do anything for that. No, hold on. You're telling me we're giving half of the money that we get back to the school for just existing? Exactly. So what we wanted to do was not have this seen as a D6 is trying to take over the market and make a whole lot of money. This is a community. It's a relationship that we have with the schools. We're wanting to facilitate that community growth, and this is one way of doing it. So it's kind of a partnership with the school that they don't have to do anything to get. Obviously, the more that they mention it to their parents, the more that the parents are aware of it, because a lot of parents would have businesses themselves or would know of somebody who might be interested in listing their business. So the more the school mentions it, the better, because obviously the more listers, the more that the school will get. But even if they don't do anything, we will still be giving that back to the schools. Jeepers, it sounds like the perfect product, because from where I'm sitting, the parents win because they get exposure to their business. The school wins because they're getting some another income stream and they're benefiting the community. And obviously D6 wins because we're also getting some traffic to our apps and some money from that. So it just sounds like everybody wins in this setup. What's the catch, Jane? There has to be a catch. There isn't. This is one of those that seems too good to be true, but actually is. Thank you, Jane. I appreciate the time. And thank you for telling us about local listings. Again, if schools are interested to learn more about local listings or any of our products, just remember sales@d6.co.za. Perfect. Thanks so much, Keith. Thank you, Jane. Thank you for your time. Okay. Bye-bye. Okay. Terug Afrikaans toe. En nog een van ons producte waar ek baie opgewonde is. Right, en saam met my so is Ladine. En Ladine, jy gaan my so 'n bietjie vertel wat is Right? Ek gaan. Hallo almal. Soos wat julle nou al gehoor het, is D6 se motto Simplify Life, maar nie net vir die skole nie, ons het ook geluister na die ouers se behoeftes. So wat gebeur het is daar was 'n ouer wat 4 kinders het wat in 4 verskillende skole is en buitemuurse aktiwiteite het. So. Hy het gewerk in die stad, of werk nog steeds in die stad, nee, nou van sy huis af, so is dit makliker. Bly in Durbanville en dan moet hy nou elke keer, jy weet, vroeër by die werk afvat, terugry huis toe, die kinders oplaai, aflaai, hele drama. Ek seker baie ouers weet van dit. En toe, dan kom hy by die skool aan, dan sien hy hier sy buurvrou langs hom met 'n leerkar of net met haar eie kind in die kar. So dan moet 'n oplossing wees hoe, want hy het nie geweet sy ry nie, of wat ook al die geval is. En dan soos Annelien vroeër gesê het, omdat die nuwe geïntegreerde system
systeem, moet jou ouwerse selfoonnommer op die app wees, correct? En slechts sekere ouwers sien sekere inlichting. So wat ons toe gaan doen het, is om een saamraai club, soos een lift club, soos wat nou sê, te gaan skep, waar ouwers wat saamraai geleerdhede kan aanbied, een trip gaan oplaai, zodat slechts die ander ouwers in die school daar die saamraai geleerdheid kan sien en bespreek vir hulle kinders. So jy bijvoorbeeld, my kind en jou kind speel nou saam hokkie, of hulle swem saam. Ek het jou nou gesien, ek ken jou nie, ek weet jy is ouwer in die school, ek weet jy, ons kinders is maaikies, maar ek het nie jou self vernoot nie. Nou, uit die goedheid van jou hartheid, gaan laai jou trip op, jy sê, jy rui morgen swemklas toe, is al iemand wat wil saamraai. Ek gaan op die app, ek sien haai, ek ken jou gezicht, ek voel gemakkelijk met jou, ek bespreek een sitplekkie vir my kind en jou motor, en sodra die bespreking deurkom, kan jy besluit, ja, jy gaan my optel, of wat ook al, of dis nou ek is nou te ver uit die pad uit, maar dan kan jy ook vir my dit sê, jy aanvaar my bespreking, en jy kan het dan my kind kom optel, en die communicatiekanale tussen my en jou is dan eers ook. So dan eers kan jy die inlichting van my kind sien, glad nie voor die tyd nie, en jy kan my ook bel. So ja, dis basis wat het is. So dis een saamraai groep waar ouers mekaar uithaal. Dit klink gevaarlik. Hoe verhoed ons dat sommer enige iemand een kind kan oplaai? Kyk, so eerstens moet jy self vernommer, jy moet die ouwer van die school wees, so jy self vernommer moet op die systeem wees. Tweedens, jy hoef nie, as jy een gezicht sien waarmee jy nie gemakkelijk is nie, een bespreking te maak nie. Niemand gaan jy forceer nie. So dit is maar gemik vir ouwers waar daar een bietjie bekendheid is. Jy weet, okay, die ouwer bly dalk in jou straat. Jy kan ook, soos wat die ouwer dan in jou kind kom oplaai, of aflaai, kan jy die hele trip volg op een live map. So dit daar amper soos Uber, waar jy kan precies sien, okay, daar gaan my kleintjie nou, of wat in my geval is. En jy kry, wat is een notification nou? Een notification, soos wat die trip verloop. So dan sien jy, okay, daar is my kind opgetel, daar is my kind afgelaai. So ja, ons kyk ook dat die ouwers, kyk, jy kan nie betaling ontvang daarvoor nie, daar is het koste betrokken, ek kan dit sommer nou sê. Dis R3 per kilometer, wat jy betaal, R12 vir die eerste 4 kilometer, en daar die geld word dan, kom dan ook terug na die school toe. So dis baie lekker. Ons, kyk, dit operate at arm's length van die skole af. So daar is geen verantwoordbaarheid van die skole se kant nie. Ons wil net, hulle moet dit communikeer aan hulle ouwers. So dat hulle ouwers daarvan kan weet dat hulle mekaar kan uithaal. En die gedeelte van die geld wat dan betaal word, kom ook terug na die ouwer toe. So, indien een ouwer daar 'n PDP-lisensie het, dan gaan die grootste gedeelte na daar die ouwer toe. So dis ook nogals naas. En as jy een PDP-lisensie het, ons vereis van jou ook om seker jou versekering in plek te hê. Een geldige bestuurslisensie. Jy weet al die goedjies. So, ja. Ok, wat is al ongeluk is? Gaan die school in die moeilikheid wees? So dit is soos een ooreenkomst. Mens moet dit amper sien asof dit een ooreenkomst is tussen ouers op WhatsApp. Ek bespreek gaan jou kind kry, die school het niks daarmee uit te baie nie. So, die school se enigste betrokkenheid is om het te communikeer aan die ouwers, wat het noem van hierdie dienst, en dien daar, ons het ook versekering ingebouw, so een gedeelte van die trip is vir versekering. So ja, ons goedjies is baie mooi achter mekaar, ons weet, dit is die kostbaarste besittings waarmee daar rondgerei word, so daar goedjies is in plek. Ok, so wat is sagte ware of harde ware met die school kry om hierdie te kan hê? Nee, geen. Kyk, ons wil ons nou die hele tyd van die geïntegreerd en alles hardloop lekker saam. So dis reeds binne in die toepassing op die ouers se foon. Dis nie op die desktop nie. So, en die rede daarvoor is natuurlik dat die ritte getrek moet word. So, daar die ouer wat bestuur, het altyd sy foon by hom. En dit is hoe ons dan nou kan sien waar die ouer rond beweeg en waar die ander ouers nou kan sien waar die kinders raai. So dit is reeds onder more in jou D6 Connect app. In Connect, ja. Ok, so hy is klaar daar. Skole wat D6 Connect het kan klaar. Correct. En as die ouwerse nommer nou nie gelaai is op die skoolse databasis in D6 Connect nie, dan gaan die ouwer dit nou nie sien nie. So wat ons nou al gevind is, het ouwers het nou ons gekom en sê, waar is dit, hulle sien het nie, en dan het hulle net nie gaan registreer al nie. So ja, dan moet hulle nou net vir die skool laat weet, sit asblief my nommer op die databasis, connect my aan my kind.
Okay. Yeah. Dis fantasties. Yeah. Baie baie dankie. Dankie. Maar voordat ek klaar dankie sê, vind nog een vraag, dit het my nou net bygekom. Kan die skool rides gebruik vir hulle eie bussies? Ja, die lekker ding is die skool het baie shuttles of hulle eie bussies, kom ons sê is daar 'n weg wedstryd ergens heen. Dis 'n baie lekker bestuursplatform, want hoe dit werk is jy laai jou motor op en jy sê presies hoeveel sitplekke daarin is, in die motor beskikbaar is. En soos dat die ouers dan bespreek, dan raak dit outomaties minder. So daar Janie het nou bespreek, so daar is nou net 9 oor en dan bespreek Sanie en dan sal net 8 oor, verstaan? En dis ook 'n baie lekker register. So jy kan presies sien wie ry na die wedstryd toe en wie ry terug van die wedstryd af. So dis twee ritte wat jy dan moet skep. Want partykeer die ma kan nie vinnig na werk kom nie, maar dan kan sy 'n bietjie later kom en dan kom haal sy dalk haar kind en terug ry. Vat nou haar eie kind terug huis toe en ons het mos al gehoor dat kinders bietjie vergeet word en so. Was mos al sulke gevalletjies. Maar wat lekker is ook kontantloos. So het gelyk aan Uber weer eens jy laai jou kaart besonderhede voor die tyd op. En sodra die trip afgehandel is, dan trek dit nou jou geld van die kaart af. So daar's geen roemuispakkie by die bussie, jy weet, geen van daai nie. En ag kyk, voor die tyd kan mense uitwerk hoeveel die koste is wat na die wedstryd is en daai bedrags laai ons dan in die back end as dit nodig is. Jy weet, as dit meer is as daai R3 per kilometer. So ons kan ek praat met die skole gereeld, so hulle kan sommer vir my sê, luister, hierdie trip gaan nou vir hulle, jy weet, te duur uitwerk, kom ons maak 'n bietjie meer en dis die bedrag wat die ouer dan sal sien ook. Soos wat die ouer boek. Ja, so dis. Dis fantasties. Nou kan ek vir jou dankie sê, want ek het meer vrae. Okay, goed, dankie. Dankie Nadine. Dankie dat jy ons vertel het. Ja. So daar is ons stelsel in 'n neutedop. As jy 'n vraag het, asseblief vra in die webinar sommer nou. Ons het subject matter experts wat reg staan om julle vrae te antwoord. Ek wil net graag baie baie dankie sê aan al die skole wat vandag hier teenwoordig was. Ek dink Hardes, dit was omtrent so 27 as wat ek laas gehoor het. Ja, ons het geëindig op so 34 wat opgekom het. Ja. Yes, baie baie dankie. Ek waardeer dit regtig baie. Ek weet die lewens van onderwysers en hoofde is verskriklik besig en om vir ons 'n uur en 'n half na 2 ure van julle tyd te gee is werklik 'n eer. Baie dankie. Ek hoop julle het vandag ietsie geleer. Soos ek sê, asseblief vra. En as jy nie 'n geleentheid kry in hierdie inligting sessie om vrae te vra nie, onthou sales@d6.co.za of gaan ons webwerf op www.d6.co.za. Ons wil bitter graag van julle hoor en julle vrae antwoord. Julle kan ook na daai e-posadres toe gaan as julle belangstel om een van ons IE's te sien. Dit sal heel moontlik Connette, Kerry of Annelien wees wat julle kom sien. En as dit in 'n baie mooi gedeelte van die wêreld is, soos die Weskus of Robertson of iets, soos dit sal ek ook saamkom bitter graag. Ek sal die koekies bring. So ek bring die koekies en dan kom sien ons julle dan gesels ons bietjie verder en bietjie meer in diepte. Langs my hierso is die man wat agter die skerms gesit het. Hy het net hier oor kan my gesit. Julle het hom nie gesien nie. Hy is die man wat al die knoppies druk en seker maak alles werk en homself doodstres wanneer ietsie omval. Dis Hardes van 'n Berg. Hy is my kollega. Hy werk as die verkoopbestuurder vir die skoolespan. Welkom voor die kamera, Hardes. Dankie, Keith. Wat maak jy hier? Ek wil graag iemand beloon wat tot in die einde gesit het vandag. So ons het 'n raffle prysie wat ons gaan trek. En dan kan iemand 'n lekker prysie wen. Ek gaan nie die prys sê nie. Dit moet 'n surprise wees. Is dit? So hulle sal dit dan in die volgende 2 tot 3 werksdae kry. En name is nuut. Net vir die rekord. Ek was hier tot aan die einde. Is my name. Meneer, jy kry 'n lekker handdruk en 'n koppie koffie. Wel, ek het eintlik 'n lint chocolate gekry. Dit is my dankie vir my bydrae. So, ons is daar om te bevredig. So trek iemand anders se naam. Kom ons kyk. Of nie kyk. Die wenner is... Chantel Lou, jy wen dan die raffelprysie en dit sal so tussen 2 en 3 werksdae by jou wees. Fantasties, dankie Hardes. Baie geluk Chantel Lou en baie dankie aan almal wat vandag hier so was en ons geluister het. Dit is soos ek gesê het 'n eer om met skole te werk en ons is baie entoesiasties en passievol oor ons skole en baie trots op die skole wat wel DSS gebruik. Ek wil ook net hierdie geleentheid gebruik om baie baie dankie te sê aan Hardes. Nee, jy is nog nie klaar nie, meneer. Sit. Baie dankie te sê vir Hardes en Hardes se span, Connette, Annelien en Kerry vir die vreeslike harde werk wat julle ingesit het om hierdie ding 'n sukses te maak.
En baie dankie aan die skole en ons subject matter experts in die agtergrond en ons produkeienaars en almal wat hier was van deze is. Baie dankie. Ek hoop almal van julle bly gesond en ek hoop vir julle alles van die beste. Goeiedag verder. Bye bye. Bye bye julle.